Okay, so yesterday we said if we've got to draw a graph, as jy 'n grafiek moet gaan teken. Wat wil jy doen? Whether it is a straight line, a parabola, a hyperbole, dit maak nie saak nie. Ons gebruik eintlik maar dieselfde stappies. As jy x afsnit soek, dan gaan maak ons vir y0. If we want y-intercept, I'm going to make x0. Okay, so now I'm asking you to sketch the following graph. A is gelyk aan 2x minus 3. So, jy kan sien dis in die formaat van 'n reguit lyn, né? Okay, so first get our x-intercept. So, dit beteken ek gaan vir y gaan 0 maak, né? So, I'm going to say 0 is equal to the 2x minus 3. Okay, en dan is dit 'n gewone vergelyking. So 2x is gelyk aan positief 3. It means x will be 3 over 2. Nou, okay, kom ons gaan kry ons y afsnit. Okay, how do we do that? We make x 0. So I'm going to have y is equal to 2, but then instead of x, I have 0. En dit beteken dat y gaan gelyk wees aan minus 3. You guys good with that? Okay, so kom ons gaan teken gou daai grafiek. So hy gaan so lyk. This is my x-axis, that's my y-axis. Ja. O, ek tog jy wil iets sê. Goed, so hy gaan dan moet ek gou mooi ek gesien mooi op skaal geteken nie, maar toe maar. Right, so it's going to cut through here where x is minus 3 en hy gaan hier sny waar dit 3 op 2 is. Nou, and can you guys see that we had a positive gradient en is daai 'n positiewe gradient? Yes. Nou, is julle reg? En as jy nou wil gou gaan kyk, want hy ons het gesê hierdie waarde, the value of that c will be my y-intercept, and have a look, where does it cut through my y-axis? By minus 3. Hey. Enige vrae? Is julle reg? Ek kyk net later vir julle sê, andersins wil ek dit sommer nou gou doen. Okay. Ek wil net gou vinnig vir jou net weer herinner aan 'n paar goedjies wat jy ook in graad 9 geleer het in terme van gradiënte, the gradient, né? You're not going to use it in the homework that you guys are going to do, but later on in this chapter, they might throw that in at one of the level 3 and 4 questions, en dan hulle neem aan jy weet dit omdat jy dit al klaar in graad 9 gedoen het. Okay, kan ek maar skip, hands up, you're still copying it? Okay.
Okay, Hanna op beskryf nog. Okay. Jy klaar? Okay, goed. I quickly want to talk about the gradients of straight lines, right? Jy het nou mooi gesien wanneer is positiewe gradient and when is it a negative graph. Now, when we have two lines that are not perpendicular, that are parallel, right? As ek twee lyne het wat parallel is aan mekaar, hier sal jy sien, ek wys vir jou met daai pyltjies. Nee. Okay, so if two lines are parallel, then the gradient of them will be the same. So as twee lyne parallel is aan mekaar, nee, dan gaan hulle gradiënte dieselfde wees. Now I'm saying this because somewhere along the line they're going to give you an equation of a line en dan gaan hulle vir jou vra, okay, werk vir my hierdie lyn se vergelyking uit as hy parallel is aan hom. Nee. So dan moet jy weet dat omdat hulle parallel is, gaan die gradiënte dieselfde wees. Okay. So let's say the gradient of this one is, kom ons maak dit 2, dan is die gradiënt van hom ook 2. Okay. Ja? Okay, let me explain the red part. In Afrikaans sê ek dan vir jou, as twee lyne mekaar loodreg sny. English people, if two lines cut perpendicularly, nee? Nou jy kan vir jou daai tekentjies sommer net gebruik ook. Nee. If two lines cut perpendicular, then the product of those gradients will be -1. Die produk van daai gradiënte is -1. Met ander woorde, hier wys ek jou onder vir jou. If I take the gradient of the first graph, the first line, and I multiply it with the gradient of the second graph, it should give me -1. Okay, dit gaan vir my -1 gee. Nou kom ons gebruik net gou 'n voorbeeld. Kom ons sê hierdie gradiënt is 1/2. Then it means that the gradient of this line, because they cut each other perpendicularly, gaan wat wees? Nou die oomblik as jy daai gradiënt wil kry, omdat die produk vir my -1 gee, weet ek dat hierdie gradiënt is positief, so hierdie ene moet wees, kom, nou wil my pen weer nie skryf nie, so hierdie gradiënt moet wees, sorry, das gaan definitief moet wees minus. Nee. And to get that gradient, I basically use the reciprocal, die resiprook. So ek vat daai en ek draai hom om.
So dan sit mos 2 op 1. Nee, wat eintlik net 2 is. Is jy okay? So hy gaan wees minus 2. Want as jy dit nou hier sou gaan instel, minus 2 maal 'n half, dit gee vir my minus 1. Nee, is jy reg? Ja. Hierdie deel. Okay, right, so, jy weet dat die 2 gradiënte, omdat hulle mekaar loodreg sny, nee? As ek hierdie gradiënt vat, en ek maal hom met daai gradiënt, dan moet dit vir my gee minus 1. Nee? So as jy nou wil, kan ons hierdie vergelyking so bietjie verander, en dan kan ons sê, maak daai dan nou x. Nee? Dan weet ek x maal daai gradiënt van 'n half moet vir my gee minus 1. So dan vat gou daai oor. Dan raak hom ons gedeel deur 'n half, nee? En dan gaan jy sien daai deel val jy in plaas van deel deur 'n half, verander jy mos daai deel na 'n maal, wat beteken die tweetjies gaan ons omruil. So dis hoekom ons net kan skiep en sê, jy gebruik die resiprook. Nee, en onthou van die teken. Okay. Yes. Ons moet vergeet. Okay, goed, so, how can they ask this? Nee? Hulle kan of jou die gradiënt gee van hierdie ene, en dan sê hulle vir jou, okay, kry vir my die vergelyking van daai lyn. Nee? So dan, omdat ek weet sy gradiënt was 'n half, dan weet ek moet nou die ander lyn se gradiënt 'n 2 gaan maak, of 'n minus 2 gaan maak, ekskuus. Nee? So dis een manier van vra. Or, they give you both gradients. And then they say, prove that these lines cut perpendicularly. So wat jy dan doen, is jy gaan wys net vir my, dat as ek hierdie gradiënt vat, en ek maal hom met daai gradiënt, dan gee dit vir my minus 1. En dan het jy vir my bewys dat hy sny met 'n 90 grade. Maak dit vir julle sin? Okay. Yes. Is jy reg? Good. Anything else over here that you guys might want to ask? Is almal okay met dit? Goed. Nou, jou huiswerk. Ek het gister vir jou 2 skepbladsytjies uitgedeel. Nee? You will see that is numbered from number 1 up until 7. Dit is jou huiswerk. Jy moet vir my daai 7 lyne gaan teken. Jy gaan sien die voorbeelde wat ons hier gedoen het, nee? Hy sny die ei as by 3. Nee, hy moet, ergens sien jy iets verkeerd. Nee. Ja, jy is reg, op 3 op 2. Ja. Hy gaan van 3 na 1 toe. En dit is positief. Dis minus 3 op 2. Ja? Dit moet by minus wees. Ek gaan nou vir jou wys. Okay. So jy het jou huiswerk, nommer 1 tot 7, al wat jy vir my doen, is gaan teken jou grafiek, nee? Just like we did with this one at the bottom. Voel julle ons moet nog 'n voorbeeld van daai doen? Okay, is julle right? Ons het dit mos al graad 9 en 8 gedoen. Okay, right, you guys can get started. Onthou jy teken sommer op hy bladsy, nee? So is lekker vinnig.